Nou, ons gaan vanoggend dan nou babietjie seën, toewy aan die Here, en ek gaan vra dat JP en Lea die vorentoe gaan kom met die babietjie. Ek wonder, ek gaan vra vir die ouma. Lea, ag Leni, kom staan saam hierso. En vir die voorreg om 'n ouma te kan wees, nou ja, hulle gaan dan ook weggaan. En hulle gaan verhuis en nou ja, dis nie vir ons lekker nie, maar ons glo nie weet, jy kan maar eers hier na my toe kyk en dan later gaan ons vra dat julle gaan omdraai. Nou ja, mag julle, ek gaan ons sommer vanoggend ook dan dieselfde asem van julle afskeid neem. Mag julle baie lekker gaan bly daar aan die ander kant, mag julle lekker gaan werk en mag julle 'n aanbiddingsplek vind waar julle die Here kan dien voluit en waar julle sy naam kan groot maak. Nou, prys die Here vir dit. Nou, ek gaan kort skrifgedeelte vir ons lees, baie wel bekend, Matteus die 19de hoofstuk vanaf vers 13. Toe bring hulle kindertjies na hom, dat hy hulle die hande sou oplê en bid, en die disippels het hulle straf. Maar Jesus sê, laat die kindertjies staan en verhinder hulle nie om na my toe kom nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van die hemele. En hy het hulle die hande opgelê en daarvandaan vertrek. Nou, as ons hierdie gedeelte lees, dan sien ons hier Jesus, die groot kindervriend. Hy het plek in sy hart vir die kinders en hy maak ruimte en tyd vir hulle, want ons vind die baie eintlik vreemde opmerking hier, dat die disippels kom en hulle bestraf die ouers wat die kinders bring. Jy weet, so hulle wil eintlik sê, maar nou wat se interference het ons nou hier met die kinders? Jy weet, ons het ook eintlik groot geword in die Here, as ek waar ek kom, kinders word gesien en nie gehoor nie, en jy moes altyd verdwyn. Groot mense kom, kinders uit en weg. En miskien was dit daai tyd ook gebeur. Hier kom die ouers en die kinders, en dadelik dink hierdie disippels, nee, okay, hulle taak nou is om nie 'n bietjie orde te kry en dinge te organiseer, en hulle voel, hierdie is die minder belangrike, laat die kinders een kant toe gaan, en Jesus keer hulle, en hy sê, nee, laat die kindertjies na my toe kom. En dis ook so opmerksaam, dat die Bybel sê, want aan hulle behoort die koninkryk van God. So ons gaan nie vanoggend iets doen, waar ons nou daardeur sê, nou maak ons hom deel van die koninkryk nie, hy is reeds deel van die koninkryk, ons gaan die seën van die Here op hom afbid, want dit is wat baie duidelik hieruit vir ons na vore kom. Nou, dan net dit ook, in dit, is dit ook vir ons baie duidelik, die ouers se verantwoordelikheid. So dis die ouers bring die kindertjies, nee. En, jy weet, ek glo, ons as mens, ons eerste verantwoordelikheid is teenoor die Here om hom te dien en hom lief te hê en te dien met ons hele hart, siel en wese. En ons tweede prioriteit is ons kinders. Die Here het hulle aan ons toevertrou, hy het hulle vir ons gegee en ons moet hulle opvoed na die beste van ons vermoë. So ons moet hulle kerk toe bring, nie kerk toe stuur nie, kerk toe bring en vir hulle die voorbeeld stel. Jy weet, ek wil sê ook in hierdie oggend, as ouers, kom ons maak tyd vir ons kinders. Tyd is die kosbaarste ding in die tyd waarin ons leef. Ek weet baie mense dink die teenoorgestelde, hulle dink geld is die belangrikste, want as
leef in 'n tyd waar mense spartel en spook om koop bo water te hou en almal dink geld is die ding wat ek moet op fokus. Maar tyd is die ding waarop ons moet fokus. Die Bybel sê, koop die tyd uit. Nou, JP, ek wil vir jou en Lea sê, koop die tyd uit, maak tyd en aandag vir hierdie klein mannetjie. Jy weet, ons as ouers dink baie keer, maar ek het nie tyd nie, ek is moeg en ek moet dit of dat doen, en dis nie die waarheid nie. Jy weet, ons het baie keer tyd om TV te kyk, ons het tyd op die selfoon, en dan moet jy nie vir my sê, maar hoor, ek het nie tyd vir my gesin of my kinders nie. As jy tyd het vir TV kyk en jy tyd vir jou selfoon, dan sê ek, jy het baie tyd vir jou kinders. Belê jou tyd in jou kinders. Jy weet, baie keer as ons kinders groter is en hulle wil hulle eie koers en rigting gaan en ons sukkel met hulle, dan is ons bekommerd en dan moet almal bid en help. Jy weet, dan wil hulle eintlik sê, maar hoor jy, toe hulle kleiner was, hoeveel tyd, hoeveel aandag, hoeveel riglyne het jy gegee? Het jy getrou, gereeld, 'n kerk toe gevat? Het jy vir hulle geleer en opgevoed? En ek vertrou dat die Here JP vir jou en Lea gaan regtig die genade gee om die tyd uit te koop, maksimum tyd, aandag en liefde aan hom te bestee. Nou, dan het Jesus hulle in sy hande geneem en hy het hulle geseën. Nou die seën van die Here maak ryk. Dit is wat die Bybel vir ons leer. So ons gaan die seën van die Here op hom afbid. Die Here se seën maak die verskil. Toe Johannes die Doper gebore was, toe lees ons dan sê die woord, en die mense het gesê, wat gaan van daai kindjie word? En dan antwoord die skrif en hy sê, en die hand van die Here was met hom. En Johannes was een van die grootste profete. Nou, miskien is hier 'n groot profeet, wie weet. En daarom dat julle regtig hom moet opvoed en die seën vrees van die Here en weet dit, dat die Here se hand maak die verskil in sy lewe dan. Nou ek gaan vra dat julle dan gaan omdraai na die gehoor toe en ons gaan dan ek gaan hierdie klein mannetjie in my hande neem en nou ja, ons lees deur Jesus het die kindertjies in sy hande geneem, sy arms om hulle geslaan en hulle geseën. Nou, Here Jesus, aan hierdie oggend, terwyl ek vir klein Ezel in my hande het, wil ek na U toe kom, die God van seën, en ek bid U ryke seën op sy lewe. Here, ek wil bid dat hy sy hele lewe deur U sal ken, U sal lief hê. Here, dat U hand op hom sal rus, soos met Johannes die Doper, wat die woord sê, maar die hand van die Here was met hom. Wil ek bid dat U hand met hierdie seentjie sal wees, dat U hand oor hom sal hou, onder hom, om hom, bewaar hom van die bose, van gevare, van onheile. Here, ek wil bid dat U hom seën met 'n geestelike sensitiwiteit vir die werking van die Heilige Gees. Ek wil bid dat U hom sal seën met gesondheid. Ek bid dat U hom sal seën met 'n gelukkigheid, met vrede. Here, dat hy intellektueel slim sal wees, dat hy briljant sal wees, en Here, dat hy die skepingsdoel waarvoor hy hom geskaap het, uit sal lewe. Ek wil bid dat hy 'n seën vir sy ouers sal wees, vir die familie, maar ook 'n seën in die kerk, in U liggaam. Here, seën hom, gees, siel en liggaam. En Here, ons weet, as ons hom so seën, dat U getrou is om die seën uit die hemel oor hom te gebied en om oor hom te laat neerkom. Here, seën ook die ouers met wysheid, gee vir hulle krag en genade, Here, om werklik die maksimum tyd in hom in te sit, Here, en om dan te weet, hulle sal die vrug daarvan pluk. Here, ons het die seën afgebid oor hom,
en geseën, gaan ons hom nou teruggee aan sy ouers. Nou prys die Here, nou ons sing gebruiklik, laat deur die seën op hom neerdal. Nou, kom ons staan, en die mense wat ons sing sonder musiek het sing. Ok, kom ons staan, en ons sing vir hulle, laat deur die seën. Lyk my Gerda, kan ek vinnig dan kry die woorde? Of nie? Nee. Ja. Laat hier die seën opdaal, hier gaan sy seën onbestraal, hier